Kom ons luister na die storie van Fabiana Vee en Victor Viking sodat hierdie kirikief en voeltjief klanke vir ons 'n bietjie duidelik word. Want daardie klomp klanke so deurmekaar sal ons nooit kan verstaan nie. Ek weet die slim naam vir 'n kirikief is eintlik 'n F-klank en die slim naam vir 'n voeltjief is eintlik 'n V-klank. So, na hierdie les gaan ons weet watter woorde begin met 'n F en watter woorde begin met 'n V. Luister na die storie. Fabiana Vee en Victor Viking is in 'n vreeslike geveg betrokke. Om te veg is glad nie goed nie. Ons sal hulle moet help om tot 'n ooreenkoms te kom. Wil julle weet waaroor veg hulle? Julle sal verbaas wees om te hoor. Hulle veg oor wie is die beste en wie het die beste familie. Kan julle dit nou oorvertel? Dit is nou vir jou 'n vreeslike onnodige geveg. Kom ons luister en dan gee ons vir hulle 'n bietjie oplossings sodat hulle kan vrede maak. Ek woon in Frankryk. En daar is 'n fabelagtige woud waar ek vreeslik ver kan vlieg en my vlerke kan fladder en flap. Sê Fabiana Vee terwyl Victor Viking maar net vir haar sit en luister. Ek sal verseker versigtig moet wees vir jou, veral omdat jy vroeg Vrydagoggend so vinnig verby my gevlieg het en my verskriklik bang gemaak het. Sê Victor Viking terwyl Fabiana haar vinger sommer so uitsteek na hom toe. Ag, Victor Viking, jy het tog mos nou nie flou geval nie of wat? Was dit nou so verskriklik? My naam begin met 'n lang f, 'n kirikief. En daardie klank voel en sê die beste van al die klanke in die alfabet. Ek voel fantasties dat ek so kan rondsweef met my lang vlerke en my fabelagtige naam, Fabiana. Sê Fabiana, maar taamlik vermakerig. Jy voel ook daarom vere vir die res van ons, Fabiana. Gelukkig staan ek op vaste grond en al begin my naam met die kort F, voel ek nog steeds vrolik en fantasties. Ek het lank al vrede gemaak met daardie naam. Ek is lief vir daardie voorste letter in my verruklike naam. Victor Viking word nou regtig vreeslik vies vir daardie Fabiana met haar uitgestrekte vingers. Gaan maar voort, ou Victor Viking. Kan jy met 'n fluitjie fluit? Jy sal seker flou wees daarna. Antwoord Fabiana Vee terwyl Victor Viking vreesaanjaend sit en luister. Nee, Fabiana, maar ek het al met 'n vliegtuig voortbeweeg. Ek en my maat Vincent het eendag op 'n verskriklike avontuur gegaan. Ons het gevlieg oor 4 valleie en met valskerms verder voortbeweeg. Die dag het so vinnig verbygegaan. Ek geniet dit vreeslik om die vreemde te verken. Verduidelik Victor Viking aan Fabiana V. Foei, tog. Dit is waarom jou veters so flenters lyk. Seker te veel ver lande verken, voel ek. Ek spring liewers op my fiets en gaan kuier vir my familie. Die wind waai my kuif terwyl ek so vinnig my fiets trap. My vlerke vind ook verligting, want hulle kan so bietjie rus as ek so fiks fietsry. Fabiana V vertel vir Victor van haar vervoermiddels. Fabiana, my familie bly in 'n onderste bo huis. Ek is so lief vir hulle. Ek weet ons waatjies het vreeslike verbeeldings, maar ons bly almal in vrede met mekaar en vertoef graag by mekaar wanneer dit vakansies is. Victor Viking probeer om vir Fabiana V te oortuig dat sy familie die beste familie is. Ja. Sien jy hierdie blom in my hare? Dit is nog van die vorige Kersfees. En dit is nou al Februarie. Ek en my familie vier so baie fees. Jy sal dit nie eers verstaan nie. My verste familie steek gewoonlik die fakkels aan sodat ons die pad veilig kan volg. As ons veilig daar aankom, braai my vader vir ons filet. Dit is heerlike vleis. My neefie steek gewoonlik die vuur aan. Ons neem ook koffie in 'n fles saam vir die lang reis terug. Antwoord Fabiana V vinnig terug. Haai Fabiana, ons maak ook gereeld vuur. Dit is 'n tradisie in ons familie. Dit hou ons vreeslik warm en voorsien ook hitte vir die kos om gaar te word. Klink vir my, julle familie is net so fliks. Ek verneem julle is almal fiks en fris van al die fietsry en fladder met julle vlerke. Ons familie is ook fiks, fris en fliks van al die avonture en vuur maak. Dalk het ons families tog meer ooreenkomste as verskille. Dit was 'n baie volwasse opmerking van Victor Viking. Sjoe, Victor Viking. Ek voel nou vreeslik sleg. Fluister Fabiana. Ek het so fout gesoek by julle familie. En eintlik floreer ons almal oor dieselfde dinge. Wag, ek weet. Kom ons vier fees Vrydag aand by my familie. Fabiana V verander haar gesindheid. Victor Viking is verlig. Hy vind dit verskriklik erg om so vies te wees die heeltyd. Hy sê vir sy familie van die uitnodiging en almal vul dit gou in hulle Vrydagkalender in. Fabiana beplan om haar fabelagtigste vrokkie aan te trek vir die feesvieringe. Sy is vies vir haarself omdat sy so vreemd opgetree het. Sy verpes dit om so kwaai vriende met ander te wees. Fabiana V en Victor Viking is vroeg by die fees. Victor Viking, ek hou vreeslik baie van jou voorste letter van jou naam. Vra Fabiana om verskoning. Dankie Fabiana V. Ek beloof om van nou af altyd vriendelik en beskaafd te wees teenoor jou en jou familie. Sê Victor Viking vol selfvertroue. Nadat jy al daai woorde saam met Fabiana en Victor gelees het, ken jy beslis jou kiertjie en jou voeltjie klanke. Soms is hulle aan die begin van 'n woord, soms in die middel en soms is dit eindklanke. Kom ons gaan lees 'n paar vrae en antwoorde om die vrede te kan bewaar. Lees die vrae en antwoord mondeling of skriftelik. Jou juffrou mag die video stop terwyl jy die vrae beantwoord. Lees 'n paar idees wat jy altyd kan toepas by jou vriende en familie. Sien julle maats, 'n mens kan jou gesindheid verander. Net soos wat hierdie verkleurmannetjie verander van kleur, kan ons altyd ons gevoel verander teenoor ons vriende en ons familie. Jy het nou baie idees gekry hoe om vriendelik en beskaafd op te tree. En onthou om vas te stel of 'n woord met 'n kiertjie f of 'n voeltjie f begin, eindig of in die middel is, moet ons daardie woorde vreeslik verskriklik baie herhaal. Lekker lees, maats!